Maestros by Junior Jive. My naam is Juffrou Annika en ek is vandag hier om saam met julle 'n bietjie te sing. Nou, ek is mal oor sing en ek het gedink dit kan lekker pret wees. Ek het my gitaar gebring. Ek het vir ons eiertjies gebring. Ek het vir ons klokkies gebring en dan sal Juffrou Annika vir mamma verduidelik hoe om jou eie klokkies en eiertjies by die huis te maak, sodat as jy hierdie videoetjie weer en weer en weer en weer en weer kyk, dat jy lekker saam kan speel saam met my. Maar raai wie het ek ingepak vir julle? Hy is swart en wit, streeperig en hy is baie lief vir sy maestros. Kom ons sê hallo Zippy! Zippy verlang verskriklik na julle en hy wil so graag saam met julle vandag sing dat hy vir my vanoggend gesê het dat hy 'n spesiale liedjie wil sing. Vader Jakob. Nou Vader Jakob is 'n mannetjie wat 'n bietjie aan die slaap geraak het. Vader Jakob het baie lekker lank geslaap. En die liedjie gaan oor om vir Vader Jakob te kry om op te staan. Ons vra vir hom, Vader Jakob, slaap jy nog? Hoor hoe lui die kerkklok. Nou wat is 'n kerkklok? Dis gewoonlik 'n klok wat in die kerk hang. En as mense trou of daar's 'n Sondagdiens, dan speel hulle die kerkklok sodat almal kan weet dit is tyd om daar te wees. So Juffrou Annika het haar klokkies ingepak. Ek gaan vir Zippie net gou hier neersit. En dan gaan ons lekker met ons klokkies te werk gaan. Nou, soos ek beloof het, hierso is ons klokkies. En jy kan by die huis klokkies maak deur om lepeltjies, mamma en papa, aan mekaar vas te maak. As jy van die lepeltjies het met gaatjies aan die bokant, kan jy net 'n lintjie deurryg en dan kan jy klokkies op daardie manier hê. As jy nie sulke lepeltjies het nie, kan jy 'n klomp teelepeltjies in 'n houertjie gooi of jy kan sommer net 'n klomp teelepeltjies teen mekaar staan om 'n klokkie tipe geluid te maak. Nou wat ook goed werk is 'n bos sleutels. As ons nou regtig kreatief wil wees om ook maar net die illustrasie te gee van 'n klokkie. Maar hierso is die klokkies julle wat ons in die klas gebruik en Juffrou Annika het gedink dit sal pret wees om Vader Jakob met hulle te sing. Is julle reg? 1 2 6 Nee. Nou wat dan? 1 2 8 Nee. Wat sê jy, Zippy? 1 2 3 Ja, julle is reg. Kom ons gaan. Vader Jakob, Vader Jakob, slaap jy nog? Slaap jy nog? Hoor hoe lui die kerkklok, hoor hoe lui die kerkklok. Ding dong dau, ding dong dau. Vader Jakob, Vader Jakob, slaap jy nog? Slaap jy nog? Hoor hoe lui die kerkklok, hoor hoe lui die kerkklok. Ding dong dau, ding dong dau. Baie mooi, maatjies. Dit was pragtig. Nou, maatjies, Zippy het 'n baie oulike gediggie voorberei wat lekker inpas by ons dapper muis liedjie. Die gediggie se naam is Wippie en Snippie. Luister mooi. Wippie en Snippie loer uit die gaatjie. Wip is 'n muisie en Snip is sy maatjie. Wippie en Snippie, daar kom die groot kat. Woeps, spring die twee muisies weer terug in die gat. Wel, maatjies, nou gaan ons julle vertel en ons gaan lekker sing saam met my gitaar oor 'n muis. 'n Dapper muis wat dink dat hy nie baie bang is vir hierdie kat, nie? Muise en katte is mos nie regtig maatjies nie, nê? En hy's ook nie bang vir die uil nie. So julle gaan nou lekker uitvind wat ons daarmee gaan doen. Maar eers wil ek gou vir julle wys, hierdie is Juffrou Annika se gitaar.
Dis 'n snaar instrument, hy's gemaak uit hout uit. En jy speel hom met jou hande hier, jy druk die drukke hier en hy't snare waarmee ons speel. En ek kan nie wag om die dapper muis saam met julle te speel nie. Is julle reg? En ek sê dapper muis, kyk hoe stap ons deur die huis en daar's niks wat voor ek skrikkie. Vir niemand is ek bang, daar is niks wat my kan vang. Daar is niks wat voor ek skrikkie. Maar wat van die kat? Is daar niks waarvoor hy skrik nie? Hy se dapper muis, kyk hoe stap hy deur die huis en daar's niks waarvoor hy skrikkie. Vir niemand is hy bang, daar is niks wat hom kan vang. Ja, daar's niks waarvoor hy skrik nie. Maar muis, wat van die valletjie? Wel, behalwe vir die valletjie, is daar niks waarvoor hy skrik nie. Hy se dapper muis, kyk hoe stap hy deur die huis en daar's niks waarvoor hy skrik nie. Vir niemand is hy bang, daar is niks wat hom kan vang en daar is niks waarvoor hy skrik nie. Wel muis, wat van die uil? Wel, behalwe vir die uil en die kat en die valletjie, is daar niks waarvoor hy skrik nie. Hy se dapper muis, kyk hoe stap hy deur die huis en daar is niks waarvoor hy skrik nie. Vir niemand is hy bang, daar is niks wat hom kan vang en daar is niks waarvoor hy skrik nie. Oulike liedjie, nee maatjies? Nou, ek hoop julle is allemaal baie dapper muise by die huis en dat daar niks is waarvoor jylle gaan skrik in hierdie tyd nie. Nou maaikies, ek en Zippy het 'n liedjie gekies oor vervoer. Nou, vervoer is dinge soos karre. Ek het vir jylle karretjie gebring, hier soos hy. Karre en trokke, dis ook vervoer. Sien jy Zippy, dit is ook vervoer, ja. Dan kry mens ook vervoer soos treine, soos hierdie ou treintjie hier so. En ons gaan vandag 'n liedjie sing oor Kimberley se trein. Nou Kimberley se trein maak tjuk, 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 en hy stoom. En weet julle wat klink so stoom? Ons eierskuddertjies. So ons gaan vandag hierdie trein namaak met van ons instrumente. Nou mamma en pappa by die huis. Julle kan in hierdie tyd as jy eierskuddertjies wil maak, 'n gewone leë blikkie vat. Dit kan 'n pilleblikkie wees, maar moet leeg wees. Dit kan enige blikkietjie wees en dan gooi jy rys in en dan gee jy dit vir jou kleintjie om te skud. En dan as ons gaan sing, hoor hoe stoom hy, dan skud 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 ons daai eiertjies. Is jy reg? Dit gaan nou verskriklik lekker wees, nê? Nee. Nou goed, kom ons begin. So maatjies, hierso is ons eierskuddertjies. Nou julle kan dit so tussen julle vingertjies pashou, jou eie eierskuddertjie by die huis. En dan kan jy saam met my skud. Is julle reg? 1, 2, 3! So ry die trein, so ry die trein, dis Kimberley se trein. So ry die trein, so ry die trein, dis Kimberley se trein. En hy gaan op. Hoor daar is stoom, hy, stoom, hy. Stoom hy, opdrand en afdrand, dis Kimberley se trein. Weer, hoe ry die trein, hoe ry die trein, Kimberley se trein. So ry die trein, ry die trein, Kimberley se trein. Hoor daar is stoom hy, stoom hy, opdrand en afdrand, Kimberley se trein. Nou maatjies, ek en Zippy het verskriklik lekker saam met julle gekuier vandag en saam met julle gesing en gelag en ons hoop om julle baie gou weer te sien. Ons is baie lief vir julle en ons mis julle verskriklik baie en julle moet allemaal 'n baie, baie lekker dagje. Tot ziens, maaikies.
tot ziens, 'n junior jack, tot ziens, ons vaai, tot ziens, vir al ons maats, tot ziens, tot ziens, tot ziens, 'n junior jack, tot ziens, ons vaai, tot ziens, vir al ons maats, tot ziens.